Vrienden, goeiemorgen. Maandag die 24ste mei en ons is bij Koffiekuier 424. Want vanoggend bietjie gaan saamgesels oor Handelinge 4. Daar van vers 1 af tot en met 28 die hele hoofstuk. Bietjie langer gedeeltes, we gaan weer nie dit lees nie. En ek hoop regtig dat jy dalk 'n kansie gekry het al om dit te lees. Of iewers ter vandag punt sal maak om dit te gaan lees. In Ikonium, waarvan ons daar in die eerste vers lees van hoofstuk 14. Volg Paulus en Barnabas diezelfde methode, diezelfde, meestal per se recept, om in die synagoge te gaan preek, en dan sê Lukas vir ons, dat dit daar baie mense is wat tot geloof gekom het, Jode en Grieke, maar Lukas vertel ook vir ons in vers 2, dat daar een klompie Jode was wat nie die boodskap wil aanneem nie, en hulle begin toe natuurlijk weer die mense opsweep, teen die apostels. Lukas beskryf hierdie ouwens sy lewe ook as een stuk ongehoorsaamheid aan die woord van God. En weer word die boodskap van die apostels oor Jesus bevestig, as jy nou daar die eerste klompies 5-6 verse lees, deur tekens en wonders, wat eintlik net sê, dit waarmee hulle besig is, kom van God af. Maar die bedreiging, met die steniging, waar ek nou iets gaan sê, raak vir hulle te veel, en Paulus en Barnabas vlug op die ouwe na Lystra, waarvan ons dan nou in vers 8 en verder gaan lees. Nou is dit baie interessant om te sien, dat Lukas, wanneer hy dan nou praat oor Paulus en Barnabas, dan begin noem hy hulle ook apostels. Dis een term wat Lukas aanvankelijk gebruik het net vir die eerste 12 apostels, maar hier sê hy, dit is hier die manne, Paulus en Barnabas ook, wat gestuur is deur die Here vir die verkondiging van die evangelie. En wanneer Paulus en Barnabas dan in Lystra aankom, vers 8 en verder, dan raak hulle onmiddellik betrokken by die genesing van een man wat met 'n gebreklike voet gebore is. Nou, in die buitenbybelse bronne lees jy dat die dichter Ovid vertel in sy verhaal die metamorfosis, dat daar blijkbaar legende was in daardie omgeving, dat Zeus en Hermes, hierdie Grieks-Romeinse gode, dat hulle op een stadium in een menselike gedaante in die omgeving van Lystra verskyn het, omdat hulle daar was, maar dat hulle toe net deur een egpaar gasvrou ontvang is. En dis heel waarskynlik hoekom die mense van Lystra nie weer dieselfde fout wil maak, deur dalk nie iemand belangrik te herken nie, en hoekom hulle in die besonder so gasvry is met Paulus en Barnabas. Maar die verhaal bly nie net goed loop, nie, as jy nou so 'n bietjie verder gaan lees, dan sien jy dat daar nie een groot gemeenskap, Joodse gemeenskap in Lystra was nie, maar dat die Jode so waarswrachtig van Antiochie en Pisidia af en Ikonium af nog steeds probeer om vir Paulus en Barnabas dinge moeilik te maak. Hulle kry dit reg om die meeste van die mense in Lystra oortaal na hulle kant toe en op die ou end sleep hierdie kamper sê skare mense vir Paulus uit die stad uit nadat hom gestenig het, hulle los hom eintlik vir dood. Barnabas spring gelukkig daar die lot vry, en ek kan nie help om met hierdie gebeure se lees te dink, vriende, dat die mens ook maar dink, maar dit is precies wat hulle met Jesus gedoen het nie. Onthou jy nog, Paasnaweek het ons dit herdenk, dat Jesus op een stadium in Jerusalem inry op naar die donkiekie se rug, en die mense skree, Hosanna, prys om die seun van David, en minder se week later, dan skree daar dieselfde mense, kruisig om, en dit besef nou maar net weer, dat soos wat hulle met die Here gemaak het, so sal hulle ook met sy boodskappers maak. Ek en jy, wat die evangelie verkondig, moet ook besef, dat ons by tye gaan swaar kry. Die gelowiges, sê Lukas vir ons in die tweede deel, van vers 12 tot 20 toe, die gelowiges in Lystra, daar kom die gelowiges, hulle kom staan echter daar rondom Paulus, hulle bid vir hom, en Paulus is toe nie dood nie, en hy is weer die stad in, baie moedig, maar op die ouwe in die volgende dag lees ons, vertrek Paulus en Barnabas na Derbe toe. Die ouders het vir hom gebid, natuurlijk, en Paulus het een stuk genesing beleef, maar besef, die werk wat hulle nie vir die verkondiging van die evangelie moet doen, is groter as hulle op daardie oomblik, en daarom wat hulle vertrek na Derbe toe. Nou, as jy dan nou die volgende gedeelte lees, waar hulle in Derbe aankom, vriende, daarvan vers 21 af, dan lyk dit amper asof dit vir die apostels een vreemde ervaring moes wees, om in een stad in te kom, die evangelie te kan verkondig, en nie teerstand te beleef nie. Lukas sê ook vir ons, daar in Derbe het een klomp mense tot geloof gekom, baie het gelovig geraak, onder andere ook Gaius. Nou Gaius is een ou wat later, lees ons in Handelinge 20, daarvan het hy saam met Paulus op reis gegaan ook die evangelie gaan versprei. En dit sal gereeld gebeur, sal ons nog in die verhaal van Handelinge en in die vroeë kerk lees, dat
bekeerlinge, nuwe bekeerlinge, heel dikwels saam met die apostels op reis gegaan het, om dan ook die evangelie te gaan verkondig. Weer so'n bietjie jammer, dat die 1983 vertaling, wat ons nou maar normaalweg gebruik, dat dit so'n keuse gemaak het om die woordjie matheteo, disciples gemaakt, om dit te vertaal met hulle het gelowe geword. Want weer, die opdracht van Jesus, Matteus 28, gaan maak disciples, word eindelijk weggevertaal in hierdie woord. Maar die feit is, daar waar die apostels die woord verkondig het, die mense tot geloof gekom het, het hulle disciples van Jesus geword. Mense wat Jesus gevolg het. Derbe is natuurlijk dan ook die omdraaipunt vir die apostels vir hierdie eerste sendingreis. Hulle begin terugkeer min of meer op diezelfde route as waarmee hulle gekom het. As jy daar op die kaart dit wil volg weer, sal jy maar dit kan gaan doen. En die doel hoekom hulle dan is so op diezelfde route terugreis, is dat hulle ook weer by Lystra, Iconium, Antiochie en Sidie aangaan om die gelowiges wat daar is, die gemeente wat daar gevestig is, om hulle te bemoedig en om eintlik dan die gemeenskap van gelowiges oor die grense van dorp en stede te bevestig as 'n gemeenskapskeppende, versterkende geloof in Jesus Christus. Die apostels sien ons ook, hulle spoor mense aan om nie getrou te bly in die geloof en dit word 'n bedieningspatroon wat eintlik telkens herhaal. Wanneer die apostels dorp en stede besoek, gemeentes word gevestig, dan kom hulle altyd weer terug op 'n stadium, om te hoor hoe gaan het daar, om die ouens te ondersteun, om hulle te bemoedig en om reg aan hulle aandag te gee, en te kyk dat die gemeente goed aangaan. Nou, vriende, die werklikheid van mense wat tot geloof gekom het, en daarom ook een stuk verantwoordelikheid van die apostel geraak het, het natuurlijk ook een stukkie van die kerkse bedieningsstyl geword. En die apostels draai nie doekies daar om te sê, maar onthou, dit gaan vir julle getrouheid kos nie. Paulus en Barnabas het dit aan hulle lyf gevoel, wel, Paulus is amper met klippe doodgegooi. En so leer die apostels telkens ook die gemeentes wat hulle dan nou weer besoek, om te sê, hulle moet volhard in die geloof, hulle moet vaststaan in die geloof. En daarom is die fokus met die tweede besoeke aan 'n bepaalde gemeente, nie noodwendig die prediking, terwille van bekering nie, maar eintlik om die onderlinge gemeenskap te versterk, en spesifiek dan ook lees ons, om ouderlinge te kies, die presbiteroi te kies, wat moet omsien na die opsig van daardie gemeente. Nou dit was die systeem wat juist reeds al in die gemeente in Jerusalem gevestig was, Handelinge 11 het ons daarvan gelees, en in hoofstuk 21 gaan ons weer daarvan lees, maar nou ook in al die ander gemeentes, begin dit so word dat wanneer die gemeente tot stand kom, die apostels vertrek, hulle kom terug, dan word daar ouderlinge gekies wat moet omsien na die gemeente. Waarskynlik was hierdie ouderlinge dan ook verantwoordelik vir die woordverkondiging. In Titus 1 vers 9 lees ons byvoorbeeld op die eiland Kreta, het die ouderlinge die woord verkondig. Maar daar is ook 'n onderskeid tussen die lerende ouderling, wat ons vandag sal sê is die predikante, en dan die toesighoudende ouderlinge, die ouens wat kyk dat die bestuur van die gemeente regloop en die versorging van die gemeente goed loop. Maar het was baie belangrik dat ons sien, ook in Paulus se briewe, wat hy aan die ouderlinge van die gemeente rig, dat hulle hierdie rol moet speel om die gemeente by mekaar te hou, om te sorg vir die gemeente se geestelike groei en versorging. Nou, op hierdie stadium, vriende, is daar nog nie sprake van lering oor die gawes van die gees nie, kom wel later in die briewe in Korinthe en byvoorbeeld in die brief van die gelowiges in Rome na vore. Hier is ook nie regtig lering oor die gawes in terme van bedienaars nie, dit ook later in die brief van Efese word dit aangeroep, apostels, profete, evangeliste, herders, leraars en soaan, maar die gemeente word toch betrek deur 'n proses van gebed en vas, en soos met Paulus en Barnabas se uitstuur uit Antiochie, dis nou Antiochie in Sirië, ervaar hulle weer hier dat die Here besig is om hierdie gemeente as 'n organisme, wil mense amper sê, te vestig. En die apostels sit telkens die seël van goedkeuring, wil mense amper sê, op die gemeente se bediening. Ja, miskien moet ek hier eers klaarmaak vir vandag. Dis een baie interessante gedeelte wat natuurlijk baie, baie sterk bande het vir die ontwikkeling van hoe ons vandag nog gemeentes bestuur en begeleiding hanteer met ons ouderlinge, die jakens en die ambte van die predikante en so aan. Feit is, God gebruik deur sy gees gelowiges om sy kerk hier op aarde te vestig. En wanneer die kerk gevestig is,
dan vestig die Here ook deur die apostels 'n bedieningssisteem wat daar die gemeentes dra en ondersteun. En ek wil vanoggend met hierdie gedagte eintlik by jou afsluit. Wat pas jy in jou gemeente in? Hoe vorm jy deel van die bedieningsstruktuur van jou gemeente? Hier in Lorein het ons 'n klomp verskillende bedieningsaksies. Ons het diensterreine waar ouens meer in terme van die iemand altyd gesê daar in Pretoria van die lynfunksies van die gemeente, kommunikasie en finansies en eiendom en al daai goed kantoor, maar daar's ook ouens wat met die bedieningsfunksies, die uitdruk, die barmhartigheid, al daai goed by. Wat pas jy in jou gemeente in? En ek wil jou uitdaag om tyd saam met die Gees te spandeer en te sê, Here, wys my waar wil U hê moet ek ook in my gemeente betrokke raak. Vriende, want ons kan nie allemaal net op elke straathoek kerk wees nie. Ons is ook geloofsgemeenskap wat mekaar nodig het. Mekaar moet ondersteun, mekaar moet motiveer en inspireer om juis met die werk van Jesus Christus besig te wees. Wat pas jy in jou gemeente? Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vanmôre kan stil raak. Ons aanbid U, ons eer U as ons koning. En ek wil Vader vanoggend eintlik maar net by U pleit dat U vir elkeen van ons wat deel vorm van hierdie koffiekuier gemeenskap, dat U vir ons ook die Gees sal wys waar ons by U kerk betrokke kan wees. Waar ons in 'n plaaslike gemeente ons talente, ons gawes, ons tyd, ons geld, ons energie kan gaan inploeg juis om ook van die gemeente 'n plek te maak waar U geëer en verheerlik word. Here, vanuit die gemeentes, vanuit die kerk word die wêreld ook aangeraak en aangespreek en bedien met U liefde en die genade. Wil U daarom U kerk bou? Wil U Lorein gemeente waar ons is, klomp van ons is, wil U ons opbou tot 'n geestelike tuiste waar mense, manne en vroue, seuns en dogters kan tuis kom en kan sê, hier word ek gevoed en versterk en bedien, sodat ek in die lewe daar buite kan gaan leef. En as ek dit, Here Jesus, vir Lorein bid, dan bid ek dit vir elke kerk van U, dwars oor die wêreld heen. Verheerlik Uself deur ons as die kerk. Dit bid ons in die naam. Amen. Vriende, ekskuus, ek het alweer te lank gepraat. My sussie gaan weer vir my sê, korter, Heinrich, korter. Geniet jou koffie, geniet jou dag. Ons gesels môreoggend weer en dan lees ons Handelinge 15 met mekaar saam. Mooi loop en lekker dag hoor. Vriende, goeiemôre. Maandag die 24ste Mei en ons is by Koffiekuier 424. Want vanoggend bietjie gaan saamgesels oor Handelinge 4, daarvan vers 1 af tot en met 28, die hele hoofstuk. Bietjie langer gedeeltes, so gaan weer nie dit lees nie. En ek hoop regtig dat jy dalk 'n kansie gekry het al om dit te lees of iewers ter vandag punt sal maak om dit te gaan lees. In Ikonium, waarvan ons daar in die eerste vers lees van hoofstuk 14. Volg Paulus en Barnabas dieselfde metode, dieselfde, mens wil amper sê resep, om in die sinagoge te gaan preek, en dan sê Lukas vir ons, dat dit daar baie mense is wat tot geloof gekom het, Jode en Grieke, maar Lukas vertel ook vir ons in vers 2, dat daar 'n klompie Jode was wat nie die boodskap wil aanneem nie, en hulle begin toe natuurlik weer die mense opsweep, teen die apostels. Lukas beskryf hierdie ouens se lewe ook as 'n stuk ongehoorsaamheid aan die woord van God. En weer word die boodskap van die apostels oor Jesus bevestig, as jy nou daar die eerste klompies 5-6 verse lees, deur tekens en wonders, wat eintlik net sê, dit waarmee hulle besig is, kom van God af. Maar die bedreiging, met die steniging, waar ek nou nie iets gaan sê, raak vir hulle te veel, en Paulus en Barnabas vlug op die ouend na Lystra, waarvan ons dan nou in vers 8 en verder gaan lees. Nou is dit baie interessant om te sien, dat Lukas, wanneer hy dan nou praat oor Paulus en Barnabas, dan begin noem hy hulle ook apostels. Dis 'n term wat Lukas aanvanklik gebruik het net vir die eerste 12 apostels, maar hier sê hy, dit is hierdie manne, Paulus en Barnabas ook, wat gestuur is deur die Here vir die verkondiging van die evangelie. En wanneer Paulus en Barnabas dan in Lystra aankom, vers 8 en verder, dan raak hulle onmiddellik betrokke by die genesing van 'n man wat met 'n gebreklike voet gebore is. Nou, in die buitebybelse bronne lees jy dat die digter Ovid vertel in sy verhaal die metamorfoses, dat daar blykbaar 'n legende was in daardie omgewing, dat Zeus en Hermes, hierdie Grieks-Romeinse gode,
dat hulle op een stadium in een menselijke gedaante in die omgeving van Lystra verskyn het, omdat hulle daar was, maar dat hulle toen net door een echtpaar gasvrou ontvang is. En dis heel waarschijnlijk ook om die mensen van Lystra nie weer dieselfde fout wil maak, door dalk nie iemand belangrijk te herken nie, en hoekom hulle in die besonder so gasvrou is met Paulus en Barnabas. Maar die verhaal bly nie net goed loop, nie, as jy nou so'n bietjie verder gaan lees, dan sien jy dat daar nie een groot gemeenskap, Joodse gemeenskap in Lystra was nie, maar dat die Jode so waarswrachtig van Antiochie en Pisidia en Iconium af nog steeds probeer om vir Paulus en Barnabas dinge moeilik te maak. Hulle kry dit reg om die meeste van die mense in Lystra oortaal na hulle kant toe en op die oeind sleep hierdie kamper sê, skare mense vir Paulus uit die stad uit nadat hom gestenig het, hulle los om eindelijk vir dood. Barnabas spring gelukkig daar die lot vry en ek kan nie help om met hierdie gebeure se leeste ding, vriende, dat die mens ook maar dink, maar dit is precies wat hulle met Jesus gedoen het nie. Onthou jy nog, paasnaweek het ons dit herdenk, dat Jesus op een stadium in Jerusalem inry op naar die donkiekie se rug en die mense skree, Hosanna, prys om die seun van David. En minder se week later, dan skree daar dieselfde mense, kruisig om, en dit besef nou maar net weer, dat soos wat hulle met die Here gemaak het, so sal hulle ook met sy boodskappers maak. Ek en jy, wat die evangelie verkondig, moet ook besef, dat ons by tye gaan zwaar kry. Die gelowiges, sê Lukas vir ons na die tweede deel van vers 12 tot 20 toe, die gelowiges in Lystra, daar kom die gelowiges, hulle kom staan echter daar rondom Paulus, hulle bid vir hom. En Paulus is toe nie dood nie, en hy sweer die stad in, baie moedig, maar op die ouwe in die volgende dag, lees ons, vertrek Paulus en Barnabas na Derbe toe. Die ouders het vir hom gebid, natuurlijk, en Paulus het een stuk genesing beleef, maar besef, die werk wat hulle vir die verkondiging van die evangelie moet doen, is groter as hulle op daardie oomblik, en daarom wat hulle vertrek na Derbe toe. Nou, as jy dan nou die volgende gedeelte lees, waar hulle in Derbe aankom, vriende, daarvan vers 21 af, dan lyk dit amper asof dit vir die apostels een vreemde ervaring moes wees, om in een stad in te kom, die evangelie te kan verkondig, en nie teerstand te beleef nie. Lukas sê ook vir ons, daar in Derbe het een klomp mense tot geloof gekom, baie het gelovig geraak, onder andere ook Gaius. Nou Gaius is een ou wat later, lees ons in Handelinge 20, daarvan het hy saam met Paulus op reis gegaan ook die evangelie gaan versprei. En dit sal gereeld gebeur, sal ons nog in die verhaal van Handelinge en in die vroeë kerk lees, dat bekeerlinge, nuwe bekeerlinge, heel dikwels saam met die apostels op reis gegaan het, om dan ook die evangelie te gaan verkondig. Weer so'n bietjie jammer, dat die 1983 vertaling, wat ons nou maar normaalweg gebruik, dat dit so keuse gemaak het om die woordjie matetheo, disciples gemaak, om dit te vertaal met hulle het gelowig geword. Want weer, die opdrag van Jesus, Matteus 28, gaan maak disciples, word eindelijk weggevertaal, In hierdie woord, maar die feit is, daar waar die apostels die woord verkondig het, die mense tot geloof gekom het, het hulle disciples van Jesus geword, mense wat Jesus gevolg het. Derbe is natuurlijk dan ook die omdraaipunt vir die apostels vir hierdie eerste sendingreis, hulle begin terugkeer, min of meer op dieselfde route as waarmee hulle gekom het, as jy daar op die kaart dit wil volg weer, sal jy maar dit kan gaan doen, en die doel hoekom hulle dan is so op dieselfde route terugreis, is dat hulle ook weer by Lystra, Iconium, Antiochie en Sidie aangaan om die gelowiges wat daar is, die gemeente wat daar gevestig is, om hulle te bemoedig, en om eintlik dan die gemeenskap van gelowiges oor die grense van dorp en stede te bevestig, as een gemeenskapskeppende, versterkende geloof in Jesus Christus. Die apostels sien ons ook, hulle spoor mense aan om nie getrou te bly in die geloof, en dit word een bedieningspatroon wat eintlik telkens herhaal. Wanneer die apostels dorp en stede besoek, gemeentes word gevestig, dan kom hulle altyd weer terug op een stadium, om te hoor hoe gaan het daar, om jou ouders te ondersteun, om hulle te bemoedig en om rarig aan hulle aandacht te gee, en te kyk dat die gemeente goed aangaan. Nou, vriende, die werklikheid van mense wat tot geloof gekom het, en daarom ook een stuk verantwoordelikheid van die apostel geraak het, het natuurlijk ook een stukkie van die kerkse bedieningstyl geword.
En die apostels draai nie doekies daar om te sê, maar onthou, dit gaan vir julle getrouheid kos nie. Paulus en Barnabas het dit aan hulle lyf gevoel. Wel, Paulus is amper met klippe doodgegooi. En so leer die apostels telkens ook die gemeentes wat hulle dan nou weer besoek, om te sê, hulle moet volhard in die geloof. Hulle moet vaststaan in die geloof. En daarom is die fokus met die tweede besoeke aan een bepaalde gemeente, nie noodwendig die prediking, terwille van bekering nie, maar eintlik om die onderlinge gemeenskap te versterk, en spesifiek dan ook lees ons, om ouderlinge te kies, die presbyteroi te kies, wat moet omsien na die opsig van daardie gemeente. Nou dit was die systeem wat juist reeds al in die gemeente in Jerusalem gevestig was, Handelinge 11 het ons daarvan gelees, en in hoofstuk 21 gaan ons weer daarvan lees, maar nou ook in al die ander gemeentes, begin dit so word dat wanneer die gemeente tot stand kom, die apostels vertrek, hulle kom terug, dan word daar ouderlinge gekies, wat moet omsien na die gemeente. Waarskynlik was hierdie ouderlinge dan ook verantwoordelik vir die woordverkondiging, in Titus 1 vers 9 lees ons byvoorbeeld op die eiland Kreta, het die ouderlinge die woord verkondig, maar daar is ook een onderskeid tussen die lerende ouderling, wat ons vandag sal sê is die predikante, en dan die toesighoudende ouderlinge, die ouders wat kyk dat die bestuur van die gemeente regloop en die versorging van die gemeente goed loop. Maar het was baie belangrik dat ons sien, ook in Paulus' briewe, wat hy aan die ouderlinge van die gemeente rig, dat hulle hierdie rol moet speel om die gemeente by mekaar te hou, om te sorg vir die gemeente se geestelike groei en versorging. Nou, op hierdie stadium, vriende, is daar nog nie sprake van lering oor die gawes van die gees nie, kom wel later in die briewe in Korinthe en byvoorbeeld in die brief van die gelowiges in Rome na vore. Hier is ook nie regtig lering oor die gawes in terme van bedienaars nie, dit ook later in die brief van Efese word het aangeroep, apostels, profete, evangeliste, herders, leraars en soaan, maar die gemeente word toch betrek deur 'n proses van gebed en vas, en soos met Paulus en Barnabas se uitstuur uit Antiochie, dis nou Antiochie in Sirië, ervaar hulle weer hier dat die Here besig is om hierdie gemeente as 'n organisme, wil mense amper sê, te vestig. En die apostels sit telkens die seël van goedkeuring, wil mense amper sê, op die gemeente se bediening. Ja, miskien moet ek hier eers klaarmaak vir vandag. Dis een baie interessante gedeelte wat natuurlijk baie, baie sterk bande het vir die ontwikkeling van hoe ons vandag nog gemeentes se bestuur en begeleiding hanteer met ons ouderlinge en die jakens en die ambte van die predikante en so aan. Feit is, God gebruik deur sy gees gelowiges om sy kerk hier op aarde te vestig. En wanneer die kerk gevestig is, dan vestig die Here ook deur die apostels 'n bedieningssisteem wat daardie gemeentes dra en ondersteun. En ek wil vanoggend met hierdie gedagte eintlik by jou afsluit. Wat pas jy in jou gemeente in? Hoe vorm jy deel van die bedieningsstruktuur van jou gemeente? Hier in Lorein het ons 'n klomp verskillende bedieningsaksies, ons het diensterreine waar ouens meer in terme van die iemand altyd gesê daar in Pretoria van die lynfunksies van die gemeente, kommunikasie en finansies en eiendom en al daai goed kantoor, maar daar is ook ouens wat met die bedieningsfunksies, die uitdruk, die barmhartigheid, al daai goed by. Wat pas jy in jou gemeente in? En ek wil jou uitdaag om tyd saam met die Gees te spandeer en te sê, Here, wys my waar wil U hê, moet ek ook in my gemeente betrokke raak. Vriende, want ons kan nie allemaal net op elke straathoek kerk wees nie. Ons is ook geloofsgemeenskap wat mekaar nodig het, mekaar moet ondersteun, mekaar moet motiveer en inspireer om juist met die werk van Jesus Christus besig te wees. Wat pas jy in jou gemeente? Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vanmôre kan stil raak. Ons aanbid U, ons eer U as ons koning. En ek wil Vader vanoggend eintlik maar net by U pleit dat U vir elkeen van ons wat deel vorm van hierdie koffiekuier gemeenskap, dat U vir ons ook die Gees sal wys waar ons by U kerk betrokke kan wees. Waar ons in 'n plaaslike gemeente ons talente, ons gawes, ons tyd, ons geld, ons energie kan gaan inploeg, juis om ook van die gemeente 'n plek te maak waar U geëer en verheerlik word. Here, vanuit die gemeente, vanuit die kerk, word die wêreld ook aangeraak en aangespreek en bedien met U liefde en U genade. Wil U daarom U kerk bou? Wil U Lorein gemeente, waarom ons is,
klomp van ons is, wil hy ons opbou tot de geestelike tuiste, waar mensen, mannen en vrouwen, seuns en dochters kan thuiskom en kan sê, hier word ek gevoed en versterk en bedien, zodat ik in die leven daar buiten kan gaan leven. En as ek dit, Here Jesus, vir Lorraine bid, dan bid ek dit vir elke kerk van u, dwars oor die wereld heen. Verheerlik jezelf, dier ons as die kerk. Dit bid ons in die naam. Amen. Vrienden, excuus, ek het alweer te lang gepraat, my sissie gaan weer vir my sê, korter, Heinrich, korter. Geniet jou koffie, geniet jou dag, ons gesels morgenochtend weer, en dan lees ons Handelinge 15 met mekaar saam. Mooi loop en lekker dag, hoor.